Huiskluis, die lockdown weer begin het, het ons bietjie halt gesit op ons vrae reeks. Ons sal weer later verder gaan met die vrae daarso, maar ons het begin om te kyk na reeks in 1 Thessalonisense. Die reeks se titel is Stap die pad van woord en krag. Nou, ons gaan iewers langs die pad gaan ons agterkom hoekom is dit 'n pad van woord en krag. Maar hierdie preek kom met 'n warning label. Wat 'n warning label? Goeie Afrikaanse woord vir 'n warning label. 'n waarskuwings label. Daar's hy. Baie van julle gaan nie hou van wat ek vanaand sê. Baie van julle gaan dalk kwaad van my wees vir wat ek sê. En ek wil hê as dit gebeur, moenie eers met my kom raas nie. Gaan vat jou Bybel, want ek gaan net vir jou die Bybel wys. Ek gaan nie vir jou my opinies gee nie. Die deel waar jy gaan kwaad word, gaan nie my opinies wees nie. En ek bly dat met die Bybel dan voor die Here gaan sit en daar kwaad word as jy wil kwaad word. En dat die Here jou verander, dat die Here jou hart regdraai. Ons kyk om ons rond en ons sien hierdie wêreld is regtig stikkend. Ons het eerlik terug by die tieners 'n video gekyk oor Noord-Korea en die absolute onderdrukking wat daaronder gaan, nie net deur Christen nie, maar veral deur Christen. Waar om net 'n Christen te wees, word jy by jou huis opgelaai en na een van die strafkampe gevat. Waar die een ma gedeel het hoe haar toe die veranderinge in die politieke dinge gebeur het, toe was daar geen kos nie dan. Haar eie dogter het van hongersnood dood gegaan in haar huis. Hulle het gras geëet. Hulle het buite gaan en gras geëet. Uiteindelik het hulle na 'n fabriek toe gegaan wat tofu maak. En gevra, kan ons julle dreinwater vat uit die tofu uitloop wat julle in die drein ingooi, kan ons dit net huis toe vat om dit te drink? Daarmee saam die chaos van die Midde-Ooste, daarmee saam die politieke chaos in Amerika, daarmee saam ons liefste eie Suid-Afrika wat brand en breek. Dis moeilik. Nou die beste nuus wat ek jou vanaand kan gee in terme van al hierdie dinge is dat hierdie is nie ons permanente huis nie. Die aarde en Suid-Afrika en alles soos hy nou is, dis nie ons permanente huis nie. Dis nie ons aftreeplek spiritueel gesproke nie, waar ons alles moet regmaak dat ons lekker eendag hier vir altyd kan bly nie. Ons rol is nie om Suid-Afrika perfek te kry sodat dit vir altyd goed kan wees nie. Wat is ons rol? Ons rol is om deur hierdie wêreld te beweeg na die ewigheid. Ons rol is om hom te geniet in hierdie wêreld, om ons roeping te vervul en om konstant mense saam te nooi om op hierdie nou pad saam met ons te loop. Ons hoor dit heeldag en ek nee man, julle hoor dit ook heeldag dat almal heeldag sê die einde is nou. Kyk oor hom, as Jesus nie oor hom kom nie, dan weet hulle regtig nie. En dit is so, ons moet gereed wees daarvoor. Maar ek wil veral vir die jong mense, en daar's nie baie van hulle vanaand hier nie, maar ek kan vir die twee van julle in die oë kyk en te sê ek is baie keer bang dat hierdie boodskap te sterk deurgaan, dat die einde môre kan wees. Sodat mense nie beplan vir hulle toekoms nie. Sodat ek hoef nie eintlik te bekommer te wees oor wat ek gaan swat en wat 'n werk ek vir myself gaan kies nie, want Jesus gaan in elk geval kom. En dit moenie so wees nie. Ek onthou een van die sendelinge wat ons ken, was in Afrika gewees. Ek kan eers onthou wat sy land nie was, hy is sending in Afrika. En in die jaar 1999 het hy geglo met sy hele hart, dit is die einde. Kyk, Jesus kom aan die einde, voor daar's daai 2000 se klok slaan, dan is Jesus hier. En ongelukkig het hy 'n invloed gehad om die mense om hom. So dat party van daai boere het nie daai jaar geplant nie, of althans die seisoen geplant nie, want hoekom moet ek plant as Jesus môre kom? En toe was daar 'n bietjie probleme toe Jesus nie opdaag nie. En hy sê altyd, verwag dat Jesus vandag kom, maar plant jou mielies. En dit is hoe jy vir al die jong mense na die lewe moet kyk. Ons moet beplan asof hierdie lewe nog vir 100 jaar gaan aangaan. Ek moet nie net vir my beplan, ek moet vir my kinders beplan, ek moet vir my kleinkinders beplan. Maar ek moet gereed wees asof dit vandag kan wees. Want hierdie pad is ons besig om deur hierdie wêreld te stap. Hierdie pad gaan eindig, maar ons weet nie wanneer nie.
Ons enigste rol is om uit te sien na die einde en die pad goed te stap terwyl ons kan. Ons pad hier in Suid-Afrika en in die wêreld is nie altyd maklik nie, maar is 'n nodige pad. En die rede hoekom ons op die oomblik deur die boek 1 Thessalonisense werk, is omdat dit is nie die enigste maar dit is een van die baie goeie boeke wat so 'n padkaart vir hierdie pad is. Ongelukkig sê hulle van mans, ek dink glad nie dis waar nie, dat mans hou nie daarvan om die pad te vra. Hulle weet waar hulle wil wees. Hulle gaan daar uitkom op hulle tyd. Ek dink daar's ouens wat verlede jaar al iewers moes gewees het en hulle ry nog steeds rond want hulle soek die pad. En dis ongelukkig van ons spirituele lewe ook so. Ons wil nie altyd vra nie. Ons wil nie altyd hoor wat ons moet doen nie. Ons sal self besluit hoe ons moet lewe. Ons is okay met Jesus. Ek hou van die aanhaling wat iemand een keer gesê het, ek moet dit vertaal in Afrikaans, hy sê baie mense is bereid om Jesus te volg. Solank Jesus gaan waar hulle wil gaan. Hulle is bereid om Jesus te volg, maar Jesus ek sop pad so toe. So, draai bietjie so toe, loop so toe, dan volg ek jou. En dis nie hoe dit werk. Ons is op die oomblik hier so aan die begin van die 1 Thessalonisense en ons wil kyk na hierdie drie dubbele koord waarvan Paulus 'n paar keer in die Bybel praat. En dis die drie dubbele koord van geloof en liefde en hoop. Nou, toe ek in begin dink het jy aan, dis so moeilik om te beskryf, maar wat is dit? Robin, my dogter, is 'n baie goeie student en sy kon vir myself sê, dis 'n abstrakte naamwoord. En dis waar, maar dit sê nog nie veel vir my wat dit is nie. Hierdie is karaktereienskappe. Hierdie is iets wat in jou is en uit jou het lewe. Hierdie is kenmerke van 'n mens wat regtig die pad met die Here stap. En dis hoekom Paulus so opgewonde is. As hy van die Thessalonisense mense hoor, en hy hoor, die mense sien julle geloof. Die mense sien julle liefde. Die mense sien julle hoop. So hierdie is drie dinge wat in ons moet lewe, wat deur Jesus in ons geplant is, wat deur Jesus in ons versterk word, maar wat dan uitgelewe moet word. As jy nog nie gekyk het, gaan kyk na die preek wat ons reeds gepreek het, hoe geloof vir al in die verlede geanker is in Jesus se kruisdood, liefde word vir al in die hede geanker in God se liefde en hoop word weer geanker in die toekoms in Jesus se wederkoms. So wat ons sê is hierdie is soos 'n tou. As ons hierdie pad wil stap soos ons moet stap, dan moet ons aan hierdie tou vashou. Ons moet hierdie tou trek. Die mense moet kan sien ons is mense wat hierdie dinge uitleef. En soos ek gesê het, Paulus sien dit in die Thessalonisense en dit maak hom so bly. Want dis wie jy moet wees as 'n kind van die Here. Nou verlede keer het ons gekyk na die krag van geloof. En vandag gaan ons kyk na die krag van liefde. Die krag van liefde. So jy kan jou Bybel oopmaak by 1 Thessalonisense 1. Ons gaan weer net lees daar vers 2 en 3. 1 Thessalonisense 1 vers 2 en 3. Maar kom ons bid net weer voor ons lees. Here, ons wil vanaand voor U kom en vra of ons mense kan wees van geloof en liefde en hoop. Here, op ons eie kan ons dit nie regkry nie, op ons eie kan ons nie hierdie kenmerke, hierdie karaktereienskappe, hierdie hartsdinge in onsself inkry. Dis net U wat daar kan plant, sodat ons die krag kan hê om dit uit te leef. Maar Here, ons wil, dis wie ons wil wees. Heilige Gees, ons vra vanaand dat U ons mense sal maak van geloof, dat hierdie pad sal stap en anders stap al is dit moeilik. En dan nou veral vanaand as ons praat oor liefde. Dat ons mense is van goddelike liefde. Dat ons mense is wat Bybelse liefde uitleef in hierdie wêreld wat dit so nodig het. Hierdie liefde wat 'n wêreld kan verander. Here, leer ons en maak ons sterk dat ons dit kan doen. So ons bid al hierdie Here in die wonderlike naam. Amen. Ons lees daar van 1 Thessalonisense 1 vers 2 tot 3 wat sê ons dank God altyd oor julle almal wanneer ons aan julle dink in ons gebede. Voor God ons Vader onthou ons onophoudelik die uitwerking van julle geloof, die moeitevolle inspanning van julle liefde en die standvastigheid van julle hoop op ons Here Jesus Christus. So die een waarna hy vandag wil kyk is die idee van die moeitevolle inspanning van julle liefde. Wat 'n preek moeilik maak oor liefde is dat die wêreld 'n heel wanbegrip van liefde het. En baie keer as jy met mense praat oor God se liefde, moet jy eers hulle hertune, jy moet hulle reprogrammeer, jy moet hulle format en ou gedagtes van liefde uithaal en goddelike gedagtes van liefde insit. Nou wat is die wêreld se definisie van liefde? Ek vra. Ek bly nie net stil sommer nie. Wat is die wêreld se definisie van liefde?
lekker voel. Lekker voel. In die wêreld word liefde primêr gedefinieer uit wat ek voel. So liefde is 'n gevoel. Liefde is wanneer ek daai warm gevoel in my kry. En met ander woorde, liefde is wat ek kan kry, nie wat ek gee. Wat is een van die groot redes hoekom mense deur egte kerk gaan? Jy is nie meer lief vir my nie. Jy doen nie meer goeie dinge vir my. Ek kry nie meer. Ek voel ek gee net heeltemal van en ek kry niks meer terug. En daarom gaan ek nou hierdie ding afbreek. Selfs die goeie dinge doen wat ons in liefde doen, doen ons baie keer oor die goeie gevoelens wat ons terugkry omdat ons goeie dinge doen. So ongelukkig, as ons moet eerlik wees, is die wêreldse definisie van liefde baie selfsugtig. Dis baie selfgefokus. Ek sal dinge vir ander mense doen solank ek iets daai terugkry. Solank ek daai warm gevoel in my hart daarvan kan kry. Nou wat is God se definisie van liefde? Wel, eerstens moet ons kan sien dat hierdie liefde wat hulle uitgeleef het, is moeitevolle inspanning. Nou wat sê dit vir jou? Eerstens sê vir jou, dis primêr nie emosie nie. Dis primêr iets wat jy doen. Die liefde is iets wat jy doen. En die tweede ding wat ons daar sien, dis is harde werk. Hierdie liefde is harde werk. Dis nie iets wat jy voel omdat jy op daai hoë gelukkige plek is en daarom doen jy dit. Moeitevolle inspanning sê ek, ek moes myself gereed gemaak het vir vandag. En ek sê nie eers negatief daaroor. Daar's niks in hierdie teks wat sê hulle is negatief oor hulle moeitevolle inspanning. Hulle wil dit doen. Hulle is opgewonde dat hulle kan doen, maar is nog steeds harde werk. Nou ons gaan na drie versies in die Bybel kyk om ons te help sien hoe God liefde definieer. Die eerste is 1 Johannes 3 vers 18. Kinders, ons moenie net met woorde en met die tong lief hê nie, maar met die daad in waarheid. So liefde kan nie wees net iets wees wat ek sê. Ek is lief vir jou. En dan sien mense dit nooit. En dis soos die grapjie van die oom wat sy vrou sê van, maar jy sê nooit vir my, jy is lief vir my. Jy het nie vandag vir my gesê nie, jy het nie gister vir my gesê nie, jy sê van, okay, ek is lief vir jou. En as dit ooit gaan verander, sal ek vir jou sê. Maar dis ongelukkige ding is dat baie keer vir mense is dit net die woorde. Dis net die woorde van, nee, ek gee om vir jou. Dis soos daai vers in die Bybel wat jy vir iemand sê, hi, jy's jonger, jy's arm en jy's honger, gekoop het van goed met jou, koop jy kry kos ook. Bye. Woorde wat niks beteken as dit nie saam met dade gaan. Die volgende een kom uit Johannes, Johannes 15 vers 13 sê, groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe vir sy aflê vir sy vriende. Dan kan jy wees hier, daar's 'n opoffer hierso. Daar's 'n gee wat my seer maak. En weer eens baie mense, ek dink selfs myself hierso, dat ons is bereid, ons is redelik bereid om 'n liefde te gee wat nie baie van ons vereis nie. As ek 10 sweets het, kan ek vir jou 2 gee, want dit is fyn. Ek het nog 8 oor. Maar om my laaste roulou vir jou te gee, dit dan raak dit 'n bietjie moeiliker. So hierdie sê dis ek kry swaar in die proses. Dit is goddelike liefde. Die laaste een is van 1 Johannes 5 vers 3 wat sê, want dit is die liefde vir God, dat ons sy gebooie onderhou en sy opdragte is nie 'n swaar las nie. So as ek wil leer wat liefde is, dan moet ek doen wat God sê ek moet doen, dan wys ek vir mense liefde. En weer as die wêreld sê, gee vir my wat my laat lekker voel, dan is jy lief vir my. Geef my wat ek wil hê, dan weet ek jy is lief vir my. Dis baie. Ek moet vir jou gee en vir jou wys wat die Bybel sê ek moet jou gee, want dan is ek lief vir jou. Ek meen, besef jy in die storie van die verlore seun, toe daai pa vir sy seun sê ek kan gaan. Ek weet jy gaan jouself vernietig, maar jy kan gaan. Was dit liefde? Toe daai pa nie agter sy seun aangehardloop het toe die hongersnood gekom het om te gaan kyk of sy seun okay is nie. Was dit liefde? En toe daai seun terugkom op die pa se terme en hy aanvaar hom weer, toe was dit liefde. Nou, hier kom ons nou by die deel waar julle sal met julle seatbelts aan hê. Ons gaan 'n bietjie prakties raak. Stel jou voor, jy bly in Durban en jy bly naby 'n stoor. En skielik eendag kom jy agter my huis gas. Die straat is vol mense wat rondhardloop en skree in die hoë geweerskote.
en jy sien hulle is besig om die winkels die se ruite in te slaan, die fabriek word afgebreek, die deure, die hekke is oopgemaak. Jy sien mense begin dinge uitdra en jy sien hulle brand die plek af en hier stap 'n ou verby jou huis en jy kan hom so duidelik so dag sien. En hy het net so groot TV daarsoop uit en hy stap verby jou. En nou is jy geskok. En ons nou is dit 2-3 weke later en dinge raak rustiger. In die sin van nie meer chaos nie, maar nou begin die ander probleme wys. Skielik is daar nie meer brood nie, want die bakkery is afgebrand. Skielik is daar nie meer kos nie, want die trokke is afgebrand. En skielik gaan dit swaar. En jy is daar by jou huis en die hoor klop aan die deur. En hier stap daai selfe ou in. Nie stap in nie, hy staan buite. Wat nou in die dag hier verby is met 'n TV. En hy sê vir jou, het jy vir my iets om te eet? Het jy vir my iets om te eet? Nou wat sal 'n werkse persoon op daai oomblik doen? Is nog vraag. Polisiebel. As jy dalk sterk genoeg voel, dan slaan jy dalk jou sommer net daarso, slaat die deur in sy gesig. Nou ek moet sê, in hierdie hele prentjie waarna ons vanaand kyk, is om die polisie te bel nie 'n slegte ding. Crime is wat crime, misdaad is misdaad. As jy genoeg bewys het om daai op die tronk te kan kry, dan is jy nie in die Bybel. Maar ons praat van 'n ou wat honger voor jou staan en sê, "Het jy vir my iets om te eet?" Wat is liefde op daai oomblik? Romeine 12 sê, "Moet niemand kwaad met kwaad vergeld nie." Daai persoon het kwaad gedoen. Hy het dis 'n feit. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Maar jy rig julle gedagtes op dat wat vir alle mense goed is. Is iemand wat honger is. Wat is goed vir iemand wat honger is? As dit moontlik is, sover dit van julle af hang, leef in vrede met alle mense. Is jou gedagtes teenoor hierdie ou by jou deur, ek wil in vrede saam met jou lewe. Geliefdes, moet julle nie wreek nie, maar laat ruimte vir die oordeel. Daar staan immers geskrywe aan my kom die wraak toe. Ek sal vergeld, sê die Here. So dadelik sê hy, moenie dink dis my werk om daai ou te straf of wat hy gedoen het. Hy het kwaad gedoen. Dis nie my werk. Laat ruimte vir God om sy ding te doen. Maar nou kom ons by die kruks van die saak, vers 20. Maar as jou vyand, die ou wat die kwaad gedoen het, honger is, gee hom iets om te eet. En as hy dors is, gee hem iets om te drink. Dis baie intens. Dit vat moeitevolle inspanning van liefde om dit reg te kry. Waarom? Hoekom sal ons so iets wil doen? Deur dit te doen, stapel jy vuurige kole op sy hoof. Moenie dat die kwaad jou oorwin nie, maar oorwin die kwaad vir die goeie. Ons is op 'n pad deur hierdie wêreld. Ons eindpunt is die ewigheid. Ons doel is om ander mense op daar te kry. My doel is nie om hierdie ou se lewe te vernietig. My doel is om alles in vermoë te doen om hierdie ou te kry, om op sy knie voor die Here neer te val en te pleit dat sy sondes, insluitend sy lotery en steelery, vergewe kan word, sodat hy ook op hierdie pad kan kom, 'n pad van geregtigheid en eendag by die Here kan kom. Dis wat hierdie teks sê. Daai ou weet hy doen verkeerd. En skielik kom ek en ek sê, ek weet wat jy gedoen het. Maar jy weet ek het God wat lief is vir my en ek wil vir jou 'n bietjie van daai liefde wys. Hier's vir jou iets om te eet. Liefde is 'n sterk krag om mense in hierdie wêreld te bereik. Nou hoe op aarde kry jy dit reg? Want selfs al weet jy dit. Selfs al weet jy, kyk as ek vir hierdie ou goeie dinge wys, dan kan hy dalk gered word. Selfs al weet ek dit. Dit vat nogal baie moeitevolle inspanning om dit reg te kry. Hoe kry ek dit reg om dit te kan doen en outomaties te kan doen? Dat dit is hoe ek leef, dit is wat ek wil doen. Om seker te maak dat hierdie kabel wat ek aan vashou, geanker is op die regte plek. Want ons besig om hierdie kabel vas te hou. En waar anker ek hierdie kabel van liefde wys? In die liefde van God. En ons het gesê hierdie liefde is veral in die Here. Natuurlik het God sy liefde vir ons gewys deur Jesus aan die kruis. Natuurlik wys God sy liefde vir ons dat hy weer gaan kom. Maar ek moet vandag in die krag van Jesus se liefde stap.
dat ek so oorvul is van die liefde, dat ek nie kan anders as om het te wees. Nou, as ek in hierdie pad gaan stap, en denk, ja, ek is nog wel jylle alles wat ek het, is omdat ek hard gewerk het, omdat ek verdien het, jy het nie verdien nie, daarom gaan ek nie vir jou gee. Daar gaan dit vir jou baie moeilik is om so te lewe. Maar as jy elke dag opstaan en sê, Here, hoekom is jy so goed vir my? Hoekom gee jy my so baie kans? Hoekom, na alles wat ek al in my lewe aangevang het, is jy nog steeds daar vir my? Hoekom wys jy nog so baie goeie guns vir my? En as dit dan so oorvul word met Jesus' liefde vir my, dan kan ek bietjie aangee. Dan kan ek na daai persoon kyk, soos God na my kyk. God wat my hart ken. God wat al my sondes wat partykeer in die kas weggesteek word, ken. En wat nog steeds liefde vir my het. As ek in daai liefde kan myself vasbind, dan het ek die krag om liefde te wys. En so die groot vraag is, lewe jy na die liefde van God? Nominale Christene lewe nie in daai liefde. Nominale Christen is mense wat hulle self Christene noem, maar wat nog nooit neergeval het in nederigheid voor die koning van liefde. Wat nog nooit op haar punt gekom het wat sê, maar ek is stikkend, ek is gebroken, oh, ek probeer myself voel, oh, ek probeer maskers dra om vir myself te vertel ek is so sleg nie, en ek wil vooral vir die wêreld vertel ek is so sleg nie, maar ek is sleg. Ek doen goed wat reg onnodig is. Ek doen goed wat reg nie reg is nie. En ek het 'n verlosser nodig, en ek draai na Jesus en ek sê, Jesus, ek het jou nodig vandag. Kom red my. As ek daar deur gaan, dan begin ek in hierdie liefde van Jesus lewe. En dan kan ek in die krag van liefde vorentoe stap. Die ding wat die wêreld gaan beter maak, die wêreld gaan nie perfek word. Maar die ding wat mense gaan bereik is liefde. Nie haat nie, nie wraak nie, nie kwaad word nie, nie petisies teken nie, liefde. Liefde waar mense nie liefde verwag nie. Dis wat die verskil maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dit is 'n moeilike ding wat jy vanaand vir ons hier sê in Romeine, want dit voel net so verkeerd. Dit voel so verkeerd dat daardie persoon wat al daai dinge gedoen het, dat ek nou moet opgee my goeie dinge, sodat hy kan, hulle wat eers kos het nie, omdat hulle eie skuld is, Here. Maar Here, help ons om nie so te dink. Help ons om nie so wêreld sal dink. Help ons om te onthou dat elke ding wat ons het, is in elk geval 'n gawe van God. Ons verdien het nie. Het is nie ons wat het gekry het. Here, help ons om deur ons liefde mense te wen vir U. Here, hierdie vers sê, maak plek vir die oordeel van God. Ons weet dat as daardie persoon U aanbod nie aanvaar nie, sal hy gestraf word vir wat hy gedoen het. Here, U is regverdig en U sal mense straf. Maar dankie dat U eerstens 'n God van genade is wat hierdie geregtigheid bietjie weer terug bring om vir mense kans te gee om tot redding te kom. Here, ek wil vanaand vra dat U vir ons sal vul met U liefde, so baie so dat ons met dieselfde oë na ander mense kan kyk as wat U na ons kyk. Dat ons dieselfde geduld, dieselfde genade, dieselfde liefde vir ander mense kan wys wat U heeldag lank vir ons wys. Here, ons wil bid dat dit sal waar word wat hierdie vers sê. Dat mense verander sal word hierdie liefde wat ons vir hulle wys. Dat hulle ook op hulle knieë sal val voor U en gered sal word. Here, ons bid vir Suid-Afrika. Dat mense nie hulle hoop gaan soek in TV's wat hulle gesteel het of in politieke mag of in enigiets anders as U nie. Here, U is die enigste wat die lewe werd maak. En so ons bid, Here, dat U vir ons sal vul met U liefde. Vul ons met U Gees, vul ons met U krag. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Naby is vrede, ek wil altyd naby aan U bly.